Dit was jou weer, maar nou gesels ons met Pieus Aqua. Dis 'n baie grand naam. Baie welkom, meneer. Dankie. Dankie. So kom ons begin. Waar het dit begin? Wanneer? Hoekom? Is eintlik 'n baie interessante storie. Die besigheid is begin deur my dogter, Reinecke, toe sy 14 jaar oud was, standaard 5 se kant, het sy gesê sy wil graag met vis begin boer en was 'n lang proses gewees. Ons het vir haar gesê, man, weet jy moet eers 'n bietjie kennis kry en sy het gegaan vir 'n opleidingskursus by Rhodes Universiteit. En op 'n stadium het sy vir my gesê, "Pa moet my help," en ek het vir haar gesê, "Man, ek sê help jou nog as jy gekwalifiseerd is met die gedagte, weet, dit gaan daarom nou hierdie tyd wees, 'n paar jaar later." En toe ons terugvlieg van MP af, toe ons amper land hier by Oortambo, toe slaan sy my so in die ribbe, sy sê vir my, "Ek is nou gekwalifiseerd, I'm qualified." Toe moes ek haar help, ons het 'n bietjie begin help, paar dae opgesit en die res is eintlik geskiedenis. Vandag is ons 'n holdingsgroep met 4 maatskappye in die holdingsgroep. Reinecke is nie meer betrokke nie, sy is besig met haar nagraadse studies op die oomblik. Ek het nou die verantwoordelikheid by haar geërf om nou die aquaponics te ran. Die aquaponics te ran, die aquakultuur gedeelte te bestuur, die retail groep te bestuur. Ons het 'n training academy, ons het hatcheries, so ja. Hoorie maar nou, wat is die Afrikaans vir aquaponics, Ryan? Ek weet glad. Ek het ook nie idee nie. Aquaponica. Aquaponica. Ja. En dit klink soos mense wat maar klein pertjies doen. Dit werk nie. Aquaponics, ja. Dit werk nie. So, Ryan, if you can sum up aquaponics, what aquaponics. So aquaponics is basically the farming of, or the use of fish to generate a source of nutrients for the growth of plants. So it's fish and plants together. On a commercial scale, it's classically used as a decoupled aquaponics system. So you'll farm your fish, you'll then harvest your minerals or your waste, your fish's manure out of the system, and then you'll dose that into your plant system where you're growing your different kinds of plants and cultures. That's compared then to your hydroponics. Your hydroponics is more a specific way of farming a specific type of vegetable. And you do your dosing specifically to those types of vegetables. Yeah. So Danie, wat is die Afrikaans vir manure? Kunsmis. Kunsmis is 'n mooi. Ja, dis 'n mooi woord vir manure. Of bemesting. So nou, soos jy sê die besigheid, nee, want ons het met 'n paar maatskappye gepraat wat al 100 jaar oud is en tot amper 400 jaar oud is. By Nampo. En dis nou 'n familie, en die meeste van hulle is familiebesighede. So sal jy dit geniet as hierdie besigheid oor 100 jaar nog hier is? Ek sal hoop dit kan so wees. My seun is begin nou betrokke raak, hy's matriek nou. Hy's geweldig baie betrokke by die ontwerpkant. So hy is 'n ontwerp en 'n installasiekant en daai gedeelte. So ja, hy bring sy deel en trek sy vinger daar. Dis goed. Nou vinnig, jy praat van retail. As iemand met dit wil boer, want jy maak nou, dis 'n groente, daar's iets gekend, maar kan jy die vis ook eet verkoop? Verduidelik vir my wat se produk sit jy mee? Goed, so omdat ons 'n turnkey solution company nou is, het ons gaan net 'n bietjie van ons kyker vir die gewone hobbymark tot, kom ons sê dan maar die klein plaas plot tipe mark. Dis ons retail groep kyker vir daai mark. Dan ons holdings company is meer gekommersialiseer. Dit werk kyker 100% vir die kommersiële mark. Jy het groot sisteme, ouens wat wil regtig geld maak met daai boerdery tegniek. Goed, so uit die aard van saak kan ons voorsien enige groente wat jy kan ons groei. So dit is verkoopbaar en uit die aard van saak vis. Met dit 'n kombinasie is. Nou ons doen varswatervis, want varswatervis is nou maar ons kan nie daar's nog baie navorsing moontlik aan die gang is oor seewater aquaponica. Dit is 'n nuwe veld. Maar op die oomblik is ons op by die varswatervis en die meeste ouens doen dit maar met tilapia of dan 'n catfish. Okay, because that was my question to Ryan. What kind of fishes do you use? No fish. I was just tasting your tenses and your... Okay, good, thank you. Well, you can use tilapia. So you can't use a barber? You can use a barbel, serious? Yeah, it's actually a nice fish to eat. Yes, it is very much so. And I mean, the thing is, people need to get their head around the accessibility and the niceness of it. So we need to get the marketing around barbel right. Yes. I think if we can call it a freshwater hake. I think they will start eating it. Yeah. Because a hake is also an ugly-looking fish, but it's great to eat. Yeah. So you can use barbel, tilapia, and then to go to your question about
the retail market for it, we've got a client down in the Western Cape who does coriander with trout. So coriander is a high-value herb that requires cooler conditions of growth, and Pick n Pay needs supply of fresh coriander over the summer months for you to use in your Asian dishes and things like that. And trout is a cold water fish species. So he has now paired the two, so you've got a high-value fish species that you can sell, as well as it requires cool water, which suits the coriander production very well. And he now provides the entire Western Cape's Pick n Pays with their coriander supply by using an aquaponics technique. And that you call a commercial farmer. That's a commercial farm. That's a 100% commercial farm, yes. Yeah. So there's a future in it. Absolutely. If you look at the 10, I think the UN gives every year, the top 10 farming techniques or new things, for the last 7 years, aquaponics featured every year for the top 10. So it's definitely one of the top techniques. You have to remember, we can do this in complete Arab areas. So where it's extremely dry, where there's no water, because we reuse the water over and over again. So there's a recycling of water. Jy het nie nodig om vars water die hele tyd in te pomp nie. Jy het nie nodig om vir geweldige groot waterbronne te hê nie. Ons gebruik die water oor en oor. So nou vinnig, ons het nou gesê wat jy kan dit in droë dele doen, die praktiese opset van aquaponics. So nou om ouens te motiveer, ek weet hulle noem dit urban farming. Dit kan eintlik grasperke mors eintlik verskriklik spasie want jy kan boer. Hoe kan nou begin? Hoe klein hoef dit te wees en dan weet as 'n ou dit in sy erf wil doen, hoeveel groot spasie het jy nodig? So Reinecke voordat sy weg is, het sy ontwerp gedoen van seker die bekendste en die mees nagevorsde eenheid in die wêreld, want hy het 'n meestersgraad en 'n honeursgraad wat by eenheid gedoen is. En hy is 3x3 basies. Dis die kleinste modulêre eenheid. En jy kan 'n familie van 4 tot 6 mense eintlik half semi-permanent van hom af kos gee. Ja. Hy's 2 wêreldgoue medaljes gewen, so dit is bewys dat jy kan met daai eenheid en ek dink dit is die kleinste. Kom ons, jy kry kleiner is, maar dan is hy nie 100% sustainable nie. Hierdie ene van ons is 100% sustainable en daar's van hulle wat staan van Constantia in die Kaap tot in Benin bo in Afrika. Dit staan die hele wêreld vol. So dis die kleinste. Dan kan jy nou kyk, in die industrie praat ons van supplemental systems of dan bietjie groter sustainable systems. Goed wat gewoonlik by skole staan, ouerhuise, kerke, weet sulke tipe gemeenskappe en hy supplement 'n bestaande kombuis. Hy's net nie genoeg om te kan alles voorsien nie en ook nie genoeg om te kan geld maak uit 'n myte want hy het maar tipies so tussen 500, 800 en 1000 plantjies in. Okay. En dan van daar af is dit eers jou sprong dan nou kommersieel. Ja, dan gaan jy groot. Nee, dan kan jy al die koriander voorsien. Jy sê, can you eat coriander? Ja, absolutely. Can you? Ja. Geneties kan sê ek kan glad nie. Dit proes skottelgoed water. Stinkbugs. Ja. It's a genetic thing. Maar dis nou van die punt af. The fish. Yeah. Do you buy them to start? And how do you feed them? They don't eat the veggies most. They eat something else, and that's why it works. Yeah. Okay. So that's where we come in. Specialized Aquatic Feeds produces a highly digestible, fine feed for the different growth stages of your fish. So typically at the beginning of your grow-out season, you will stock your smaller fish into the system, and you will feed them a different size pellet for the different life stages that they go through. And those fish in your aquaponics system typically are then providing all the nutrients that your plants need on the top. It's important that that pellet is extremely water stable because you don't want it to break down and just pollute your water. You want it to be accessible to the fish and very digestible, so you get the right nutrient profile out for the plants that you're growing on top. And when do you sell the fish? At what stage? It depends on what species of fish it is. So for your tilapia market, it's typically around about 450 grams. Trout, you're wanting a fish of 1.5 kilograms and above because that gets a nice fillet out. That's the beautiful pink fillet that you see on the shelves in Woolworths, or that they cut those thin slivers out of, that they do the lightly smoked slivered trout out of, and that's what your restaurants prefer to use. Okay. And then catfish, it's also around about a 1.6 kilograms. Because then you can get also a nice fillet and some nice
product that you can get. Medallions, because that's it depends also on the market. Yeah. So if you go to your expat market, your African market, they don't want a fish bigger than 800 grams. Okay. Because they want to eat it. What they can get today is what they want to eat today. They cannot stay over. Yes. So that is now a different market. That's it's a direct market. Today supply live or on ice or whatever. So, hoe maak jy die vis dood? Slaat jy met in die dam so wal? Is dit 'n frustrasie om met 'n besigheid te en ek bedoel dit groei en dit is fantasties, maar kan jy nou dink almal doen dit? Dan kan jy kos 100%. Jy kan dit kos probleme oplos. So dit is wat ons missie is. Ons missie is om te kyk, jy weet, toe ek in Reinecke in China was, het ons iets baie interessants daar raak gesien is. Die Chinese produseer by the way 73% van die wêreld se varswatervis. Edible fish. Om waarvan tilapia dan nou eintlik maar een is, graskarp is die grootste produsent. Maar goed, hoe doen hulle dit? Almal dink hulle het verskriklike groot plase. Dit is glad nie so nie. Elke liewe huishouding het 1 vierkante meter IBC tipe van grootte vloubin grootte dammetjie of pond waar hy 10 of 20 of 30 visse in het. Maar omdat hulle so baie miljoene mense is en daar so baie miljoene van stelsels, produseer hulle die hele wêreld se vis. Letterlik, en elke ou gaan 1 keer 'n maand of 1 keer in 2 maande en hy verkoop net 3 of 4 vis aan die mark. Hy eet dit nie self nie, hy verkoop dit aan die mark. Want môre wanneer hy nie het, gaan hy een koop weer. Ja. En dis hoe die siklus hardloop. So as ons daai beginsel terugbring Afrika tot Suid-Afrika toe, ons het verskriklik baie plek. Ons het massa spasie. As ons net kleiner sisteempies oralster kan neersit, het ons nie megaplase nodig nie, want megaplase is enorme strukture, is enorme finansiering, is enorme tegnologie wat jy nodig het. Hier is honderde mense wat werk, honderde mense wat dit ding kan doen, of duisende mense, en op so 'n manier kan ons enorme hoeveelhede produseer. As iemand nou julle toe kom, wat bied julle als? Die stelsel kry jy by jou opleiding, mentorskap, na-diens, na-verkope diens, ja, so wat is 'n one-stop shop? Ons is 'n Kitten Solution Company, so ons begin dit by 'n ou wat 'n hobby-sisteem koop, begin 'n bietjie groter en dan sê okay, nou is ek reg, ek het hierin nog geleer, ek weet hoe hy werk, ek verstaan al die tegnieke en al die goeters, ek wil 'n bietjie groter gaan. Van die groter na die groter, dis die een tipe. Ander tipe is ou wat reg het jy te kom luister, ek het kapitaal, ek het finansiering, ek wil graag onmiddellik groot gaan. So ons doen dan alles. Van begin by die training. Ons begin met 'n introduction training dat jy weet waarvoor jy in is. Van daar af gaan ons dan advanced training toe, meestersklasse. Sisteme word ontwerp, konsultering, installering. Ons vervaardig ons maatskappye is ook die van die grootste vervaardigers van akwakultuur en akwaponika sisteme in die land en uit die aard is konstant besig om nuwe goed te probeer ontwikkel en in te bring wat nie in Suid-Afrika is nie. En ja, en ons probeer die industrie groei so vinnig as ons kan met die regte inligting, nie YouTube en anti-Google se goed. Nee, wat om by die hand. Baie dankie. Dit was Danie Reinecke, Reinecke, Weaver. You see, you secret. You must have been secret. Aquaponic secret. Dankie vir die lekker kuier. So as jy wil begin boer, dan bel jy hierdie manne. Maar jy kan ingeskakel bly vir die groot ontbyt. Hulle eet vis.